Okay, let's go, beer. Hoeveel jy nou al getiek? Wacht, begin van vooraf. Tiek hard! Waar is Rian? MC Hammer style. Pas Rian! Pas Rian! Oké, dit gaan nie verkoop hier, ons gaan vir die commercialized SABC punk weergawe. Ons wees, wees thuis en hy skakel toe maar die TV aan. Soos gewoonlik vir die goalie op die 7e laan. Is toe dat ek sien daar is iets hier pluis. Ja, dat is iets wat ek hier kan verstaan. Want ek kyk na die kassie, maar die kassie is reg. Iemand het een misdaad gepleeg. Waar is Ria? En ons kakel toe maar hoor na die agernies. Maar skielik het ba, onbloedig vervies. Want hy kyk na die kassie, maar die kassie is leeg. Weet, vir die aan uit sy post beweeg. Waar is Rian? En waar is Rian? Waar is Rian? Bring hom terug, want die kassie is leeg. Sonder sy gesig sal die battle. Rian is actually nog Rian Kruper is weg.